Hierdie insetsel word met trots geborg deur Slender Wonder. Dr. Louise Matthews is 'n dokter wat Slender Wonder in haar praktyk in Sasolburg aanbied en ons gaan vandag uitvind wat is die regte manier om gewig te verloor. Baie welkom by die Groot Ontbyt. Baie dankie, Rian. Hoe lank bied dokter al Slender Wonder by dokters se praktyk aan en hoekom Slender Wonder? Ek bied Slender Wonder amper al so 5 jaar in my praktyk aan. Daar's 'n paar redes hoekom. Ek is eintlik maar 'n ou wat vreeslik skepties is oor dieetprogramme, omdat jy so baie quick fixes daar buite kan kry. Maar Slender Wonder het vir my regtig nogal uitgestaan bo enige ander van die dieetprogramme. Daar's 'n paar redes daarvoor. In die eerste plek word dit is dit 'n mediese gewigsverliesprogram. So dit word deur dokters aangebied. So daar's die heeltyd 'n dokter betrokke by die hele proses om seker te maak, jy weet, dat die pasiënt se vordering goed gaan en as daar enige probleme is dat 'n mens dit kan hanteer. Dis vir my 'n baie gebalanseerde program. As jy kyk na die dieetplan, daar's nie sekere kosse wat hulle uitsny nie. So al die kosse word ingesluit in die dieet in en soos wat jy deur die fases volg, sit hulle meer kosse en goedertjies by. Daar word ook, soos ek sê, in die fases aangegaan, so dis nie as ons jou doelgewig bereik het, laat ons jou net soos 'n warm patat nou los, soos op jou eie te gaan nie, maar ons vat jou nog deur 2 fases verder, om seker te maak, laat jou gewig afbly en dat dit 'n lewenstylverandering is. En ek dink die heel belangrikste van alles vir my is, is dat die mense resultate sien, want geen dieet is enigszins maklik nie. So, en as 'n mens nou vir jou voel, jy lewe net op slaaiblare en jy sien geen, jy weet, gewigsverlies nie, raak 'n mens regtig nogal negatief. En met Slender Wonder, as jy die program presies volg soos wat hulle voorgeskryf het, dan gaan ons jou beloof dat jy verseker gewig sal verloor. En dit is 'n groot motivering vir pasiënte. Fantasties. Ek wil by dokter weet, hoekom is dit belangrik uit 'n mediese oogpunt dat 'n pasiënt gewig moet verloor onder mediese toesig? Daar die meeste van die tyd, soos ons weet, met vetsig kom daar maar risikofaktore en siektes by, soos diabetes, hipertensie, hartprobleme ensovoorts. So die meeste van ons pasiënte wat by ons deur aanklop, het natuurlik nou maar al hierdie risikofaktore saam met hulle. Behalwe natuurlik hier en daar die ou wat so 5 kilos moet verloor vir 'n trourok of so. Maar ja, so soos wat die ouens begin gewig verloor, natuurlik begin hulle mediese kondisies verbeter en baie keer moet daaraan vinnig aanpassings gemaak word aan hulle medikasies. En spesifiek nou byvoorbeeld ons diabetes wat op insulien is, sien ek baie keer, jy weet, moet jy baie vinnig daai insuline begin aanpas, anders begin die ouens hipoglikemie ontwikkel. So ek dink dit is belangrik, jy weet, dat 'n pasiënt 'n dokter het wat saam met hom die pad volg. Wat se verskil sien dokter in jou pasiënte se gesondheid wat op die program is? 'n Verskriklike groot verskil. So, soos ek nou reeds genoem het, jy weet, as 'n mens kyk na mediese toestande soos jou diabetes en jou hipertensie, waar regtig hulle medikasies verminder word en selfs diabetes wat van hulle insuline afgaan of hulle hipertensie medikasie verminder ensovoorts. Maar ek sien dit ook op meganiese mediese probleme. So, ek het al pasiënte gehad wat byvoorbeeld, jy weet, 'n rug of 'n knie operasie vrygespring het omdat hulle wel gewig verloor het. So, ons het 'n kort tydjie, maar ek wil by dokter weet, miskien 'n voorbeeld van 'n pasiënt of twee wat op die Slender Wonder program is en sukses behaal het. Daar's eintlik so baie van hulle. Ek weet spesifiek van 'n persoon wat regtig oorgewig was en wat nie van sy kar tot in my wagkamer kon geloop het sonder om te rus nie. En na 2 weke kon hy van die kar af tot in my spreekkamer ingeloop het. En toe hy op die skaal klim en hy sien hy het in 2 weke 10 kg verloor, het daai groot man in trane uitgebars. So, dis wonderlik om te sien, jy weet, die verskil emosioneel ook by pasiënte, nie net in hulle mediese toestand nie, maar jy weet, pasiënte wat regtig middeljarige vrouens wat soos kinders begin op en af spring oor gewig wat hulle verloor het, jong tieners wat ingekom het, jy weet, met swak selfbeelde, klere wat te groot was ensovoorts, wat se selfbeeld net begin ontwikkel, jy weet. So ja, daar's so baie pasiënte wat 'n mens regtig goeie goed op sien. Baie dankie dat dokter by ons kom kuier het. Baie dankie. So gesels dokter Louise Matthews en sy is 'n dokter wat praktiseer in Sasolburg met Slender Wonder. Vir 'n dokter naby jou of vir meer inligting oor Slender Wonder, besoek hulle webtuiste nou by slenderwonder.co.za. Slender Wonder, jou veilige mediese gewigsverliesvenoot, aanbeveel deur dokters.